En hy het sy kruis gedra, dis Jesus. En hy het gegaan na die sogenaamde hoofskedelplek in Hebreëus Golgotha, waar hulle hom gekruisig het saam met hom 2 ander, een aan elke kant en Jesus in die middel. En Pilatus het ook 'n opskrif geskrywe en dit op die kruis gesit. En daar was geskrywe, Jesus, die Nasareëner, die koning van die Jode. Hierdie opskrif dan het baie van die Jode gelees, omdat die plek waar Jesus gekruisig is, naby die stad was, en dit was geskrywe in Hebreëus en Grieks en Latyn. En die hoofpriester van die Jode het vir Pilatus gesê, moenie skrywe, die koning van die Jode nie, maar dat hy gesê het, ek is die koning van die Jode. Pilatus het geantwoord, wat ek geskryf het ek geskrywe. En toe die soldate Jesus gekruisig het, neem hulle sy klere en maak 4 dele vir elke soldaat 'n deel, van bo in 1 stuk gewewe. En hulle het vir mekaar gesê, laat ons dit nie skeer nie, maar laat ons die lot daaroor werk, wie se dit sal wees, sodat die skrif vervul sou word wat sê, dat my klere onder mekaar verdeel. Oor my gewaad het hulle die lot gewerk. Dit het die soldate dan gedoen. By die kruis van Jesus het gestaan sy moeder en sy moeder se suster Maria, die vrou van Klopas en Maria Magdalena. Toe Jesus sy moeder sien en die disipel wat hy lief gehad het by haar staan, sê hy vir sy moeder, vrou, daar is die seun. Daarop sê hy vir die disipel, daar is jou moeder. Van daardie uur af het die disipel haar in sy huis geneem. Net tot sover. Hierdie hele gedeelte pas so mooi ongelooflik by mekaar en jy kon sommer sien hoe Johannes deur die leiding van die Heilige Gees hierdie gedeelte by mekaar gesit het. En dit is baie keer jammer dat ons nie die hele hoofstuk 1 keer kan hanteer nie. Maar dan sou julle die hele Sondag hier moes sit en ons sal net deur hoofstuk 19 moes gaan. Jesus stap met die kruis op sy skouers. Van die begin af het hy vir hulle duidelik gesê dat hy lê sy lewe af op sy eie. Niemand forceer dit van hom. Niemand het enigiets van hom weggevat wat hy nie self besluit het om te doen nie. Van die begin af het hy besluit, dit is wat hy sal doen. Ons het vir mekaar al gesê, voor die grondlegging van die aarde, het Vader, Seun en Heilige Gees het 'n plan gehad. Deel van die plan was dat die Seun Jesus Christus na die kruis toe sou gaan. So van die begin af is hierdie besluit geneem. En Jesus sê vir hulle, hy sê vir hulle van die begin af, hy gaan sterf aan die kruis en hy lê sy lewe op sy eie af. Hy besluit dit. En dan as hy by die kruis kom, het hulle 'n plaat gesit wat bo hom gehang het. Gewoonlik in daardie tyd het hulle iets bo jou kop gesit, vasgespijker aan jou, wat gesê het, wat was jou misdaad? Sodat almal wat daar verby kon stap en die misdaad kon sien en gesê het, ons moet pas op. Dit moes vrees bring by mense om te sê, hierdie moet ons voor pas op, ons moenie dit doen nie, want anders sal met ons gebeur wat met hierdie persoon gebeur. Pilatus laat skryf, die koning van die Jode. Ek is die koning van die Jode. Wou hulle gehad het, hy moes skrywe, maar hy skrywe die koning van die Jode. Die koning van die Jode, dis wie hierdie rang, die koning van die Jode. En die ongelooflike is Pilatus, en nou moet jy sien hoe God in beheer is, want selfs 'n plakkaat wat bo Jesus hang, die plakkaat wat daar staan, word geskrywe in die 3 hooftale van daardie tyd se Griekse ryk, Romeinse ryk. Almal het hierdie 3 tale kon hulle verstaan. So elke persoon wat verbygestap het, het geweet wat daar bo kan staan, en dit was 'n getuienis gewees. Hoekom? Omdat die Bybel van die begin af gesê het, dit is wie hy sou wees. Dis 'n proklamasie wat ons uitgaan na die res van die wêreld, dit is wie hy is. Luister na Psalm 96 vers 10. Sê onder die volke, luister mooi, sê onder die volke, die Here is koning. Ook staan die wêreld vas sodat dit nie wankel nie. Hy sal die volke regverdig oordeel. Die Here is koning. Sê vir die volke. En wie doen dit? Pilatus. Die ironie van God wat absoluut soewerein in beheer is van 'n mannetjie, Pilatus,
wat net vir een rede dit doen. Om vir die Jode te wys, ek is nog steeds baas. Maar in dit alles sê God, ek gaan jou gebruik. Ek gaan jou gebruik om te vervul dat hierdie koning van die Jode sou sterwe vir die wêreld. Mense uit elke stam en volk en taal en nasie. Johannes 12 vers 32 het dit voorspel. Johannes 12 vers 22 en 32 en 33 staan daar. En as ek van die aarde verhoog word, sal almal na my toe trek. En dit het hy gesê om aan hulle te dui, hoedanige dood hy sou sterwe. Lang voor sy kruisiging kondig hy alreeds vir hulle aan dat hy sou sterwe aan 'n kruis. En deur sy kruisiging sal hy mense na hom toe trek. Natuurlik, alle mense beteken nie alle mense nie. Maar dit beteken mense uit alle volke. Want deur Johannes evangelie oor en oor en oor, is hy besig om ons te vertel dat dit gaan oor die wêreld. So lief het God die wêreld. Dit beteken uit alle volke uit. Hy bring die hele tyd hierdie gedagte om vir mense te sê, dit gaan mense uit alle volke wees wat gaan kom en gaan kom luister. Aan die kruis van Golgotha sien ons die wraak van God. Aan die kruis van Golgotha sien ons die wraak van God. En terselfdertyd die genade. Dit is my een van die hartseerste goeie is dat mense dit mis. Dat mense mis aan die kruis van Golgotha is die wraak van God. Die wraak oor sonde is aan die kruis van Golgotha. Want daar moet die koning van alle konings moet hang aan 'n kruis, sodat jy en ek kan vrykom. Ek wil dit kortlik sê, Johannes het iets anders wat hy in hierdie gedeelte vir ons verder wil sê, en ek wil daarby uitkom. Maar ek wil tog vir julle sê, dat die kruis, wat die wraak van God is, bring vir elkeen van ons tot die besef wat dit beteken, en wat sonde doen aan ons verlossing. Enigiemand wat ligtelik omgaan met sonde in jou lewe, verstaan nie wat die kruis van Golgotha beteken nie. Enigiemand wat sê, ag, dis net 'n sondetjie. Ag, die Here sal my maar vergewe. Het geen idee wat dit beteken het dat hy ons sou vergewe nie. Wat is die prys van vergifnis? Een van my professors het op 'n stadium 'n artikel geskrywe waarin hy gesê het, dit was nie heuning wat gedrup het van die kruis nie, maar bloed. En dit het tyd geword dat kinders van die Here begin erns maak met sonde in hulle lewens. Jy sien, solank as ons besig is om te speel met sonde in ons lewens, verstaan mense nie wat die prys is, wat betaal is vir sonde nie. Hierdie kruisiging was absolute dwaasheid. Dwaasheid gewees vir almal wat verbygestap het. Dwaasheid vir mense wat dit gesien het. Paulus getuig in 1 Korintiërs as hy sê, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is, 'n struikelblok vir die Jode en dwaasheid vir die Grieke. Hoekom is dit 'n struikelblok vir die Jode? Want die Jode het gedink, ons kan dit op ons eie doen. Hoekom is dit 'n dwaasheid vir die Grieke? Want die Grieke kan nie dink, hoekom iemand sal sterwe vir hulle nie. En wat het ek anyway gedoen? Vir al twee is dit dwaasheid, maar vir die wat geroep is, Jode sowel as Grieke, Christus die krag van God en die wysheid van God. Dit is waar die krag en die wysheid van God lê vir die gelowige, is aan die kruis van Golgotha. En die hele beeld speel verder uit. Want terwyl hy gaan aan die kruis toe en hy hang in die middel, hang daar twee ander langs hom. Twee manne wat dit verdien om daar te hang. Hoekom sê Johannes dit? Jy sien, Johannes is die hele tyd besig om vir ons te vertel dat alles wat plaasvind, vind plaas deur God se almag en God se beheer. Hier hang twee manne elke kant van Jesus om wat te doen? Wat te illustreer?
Jesaja 53 vers 12. Jesaja 53 vers 12 sê, daarom sal ek hom 'n deel gee onder die grootes en met magtige sal hy buit verdeel, omdat hy sy siel uitgestort het in die dood en saam met oortreders getel was. Terwyl hy tog die sonde van baie gedra het en die oortredings gebid het. Terwyl hy aan die kruis gehang het, het hy wat gedoen? Hy was saam met oortreders getel. Hy was gereken saam met oortreders. Tussen die slegte mense was hy gereken. Daarom het hy aan die kruis gehang. Sodat wat kon gebeur? Sodat hy die sonde van baie kon dra. En Johannes sê, dit het gebeur. Langs hom hang 2 oortreders. Sodat Jesus die middelpunt kon wees en dat almal kon weet dat alleen deur hom wat tussen die sondaars hang kan daar vergifnis kom. Jesus Christus is dit wat voorspel is, dat hy sou kom, dat hy die koning van alle konings sou wees, dat hy sou kom hang aan 'n kruis. Jy sien, die maandag het sy pad van vernedering al begin. Die maandagmôre, terwyl almal hom sien, is hy besig om te ry op 'n wat? Op 'n donkie. En terwyl hy op die donkie ry, is almal besig om mal te gaan oor hy ry op die donkie. En dis 'n vervulling van Sagaria 9 vers 9, verheug jou grootliks, o dogter van Sion, juig, o dogter van Jerusalem, kyk, jou koning kom na jou toe, regverdig en oorwinnaar is hy, nederig en hy ry op 'n esel, op 'n jong esel, die vol van 'n eselin. Dit begin die maandag. Die maandag begin hy vir ons te wys, wat se lewe sal hy lewe, en wat se sterwe sal hy sterwe. Toe Jesus die mense opgeroep het, om hom te volg, het hy wat vir hulle gesê? Neem jou kruis op en volg my. En nou, in die laaste week, soos wat hy in die res van sy lewe gewys het, wys hy vir ons wat dit gaan wees, wat die prys gaan wees om hom te volg. Want hy sê, as julle my wil volg, bereken die prys. Bereken die prys. Niemand gaan na 'n oorlog toe teen 20.000 as hy 10.000 het, voor hy nie weer samesprekings gehou het. Of sê, kan hy dit doen nie? Niemand begin 'n huis te bou, of hy nie eens weet, kan hy die huis klaarmaak nie? Anders sal hy as 'n dwaas gereken word, net so julle. Bereken die prys, wat dit jou sal kos om my te volg. Die maandagmôre stap hy in, en hulle sê, Hosanna, Hosanna, terwyl hy op 'n donkie ry. Hy's nederig, hy ry op 'n donkie. En dan die ongelooflik is, soos ons deur die week gaan, kom ons by die donderdag aand. En die donderdag aand kom hy, en hy kom saam met die res van hulle, en hulle is almal in die plek, en hulle gaan nou saam eet. En hulle neem hulle plekke in, waar hulle sit. En Jesus staan op, en hy stap weg van hulle af, en hy trek vir hom, lappie om wat 'n slaaf gedoen het. Dan kom hy by die eerste ou wat aan die tafel sit en hy het 'n bak water en hy begin om sy voete te was. Hy die slaaf. Hy die gestalte van 'n slaaf het hy aangeneem. Maandag ry op 'n donkie, hy's nederig. Hy neem die gestalte van 'n slaaf aan, hy was hulle voete. Hy's die hele tyd besig om vir hulle te wys dat die pad wat jy gaan loop as jy kind van die Here is 'n pad van absolute nederigheid. En dan kom hy aan die kruis. En jy dink by jouself, dis nou genoeg. Hy hang in 'n kruis, hy's absoluut verneder terwyl hy daar hang. Maar voor dit vind eers iets plaas. Voor hy die vernedering aan die kruis is, gaan hulle nog verder verneder. Die soldate vat sy klere, en die eerste deel is, hulle vat die klere wat hy het en hulle verdeel dit tussen mekaar. Daarna vat hulle 100 en hulle looi dan. Sodat wat kan gebeur? Die soldate het een doel voor oë om wat te doen. Die laaste uit hierdie man uit te vat.
Die laaste te kry by hom. Dis al waaroor dit vir hulle gaan. Ons wil nog meer hê. En kom ons vat wat hierdie persoon sin is. Dis hulle begeerte. Maar terwyl hulle begeertes uitvoer, wat doen hulle in dit? Dis belangrik. Pilatus wil sy begeerte uitvoer. Hy wil vir die Jode wys, ek is baas. En terwyl hy dit doen, wat doen hy? Hy vervul God se woord. Die soldate met absolute wreedheid, met absolute, ons wil nog meer besit, wat doen hulle? Kyk gou na Psalm, blaai gesaam my, Psalm 22. Psalm 22. Die hele Psalm 22, as jy mooi kan onthou, word die kruisiging beskryf. Ek wil weer vir julle sê, want dit is vir my wonderlik om dit te herinner, dat 500 jaar min of meer, voordat die Mede en die Perse wat kruisiging ontdek het, kruisiging uitgevind het, die wreedste manier om iemand dood te maak, 500 jaar voor dit, skryf die psalmdigter onder die vulling van die Heilige Gees, skryf hy neer wat met Jesus sou gebeur. En deur sy pen wat hy skryf hy presies wat gebeur met iemand wat aan 'n kruis sou hang, voor dit nog ontdek is. Kyk nou, vers 18 sal dit beskryf, hy sê, al my beendere kan ek tel. Hulle kyk, hulle sien met welgevalle op my neer. Nou vers 19, hulle verdeel my klere onder mekaar en hulle werk die lot oor my gewaad. Dis die vervulling, dis die ongelooflike vervulling van God wat sê, alles gebeur soos ek dit wil hê, dit moet gebeur. Waaroor gaan dit? Dit gaan om vir ons te wys dat met die ergste ding wat ooit kon gebeur het in hierdie wêreld van 'n regverdige persoon wat sterwe, dat alles vooraf beplan is, presies hoe God dit wou hê. As jy ly, is nooit 'n regverdige persoon wat ly. Selfs al doen jy alles vir die Here, is nog nooit 'n regverdige persoon wat ly nie. Die enigste persoon wat regverdig is Christus. En hy was bereid om dit deur te gaan, omdat alles in sy lewe sou vervul, dit wat die Vader bestem het van die begin af. Dit is vir my so ongelooflik om deur die Bybel te werk en net te sien hoe God in beheer is van alles. Hoe hy in beheer is van alles. En dit gee vir my rustigheid in my lewe, dat God in beheer is van alles in my lewe. Alles. Daar's nie een deel in my lewe wat God nie in beheer is van nie. Niks nie. 'n wonderlike verhaal vind plaas in die Ou Testament, in konings. Julle sal onthou, ek het al hierdie voorbeeld voorheen genoem, van 'n profeet wat kom en vir die koning vertel, dat hy gaan doodgemaak word, in die oorlog. En dan besluit die koning, hy gaan nie gaan. Okay, nou, ek gaan dit gou vir julle lees, so luister na hierdie, is mooi gedeelte. 1 Konings 22 vers 30. En die koning van Israel het vir Josafat gesê, nou die koning van Israel het die profeet gesê vir hom, jy gaan sterwe in hierdie oorlog. En die koning van Israel het vir Josafat gesê, ek sal my onkenbaar maak en in die geveg kom. Dis 'n goeie plan, is dit nie? God sê, jy gaan sterwe in hierdie oorlog. Die koning sê, ek gaan vir my ander klere aantrek. Nou gaan die Here my nie meer sien nie. Dis nie wat jy doen nie. Jy lag. Daar die week, van jy dink niemand weet wat ek doen. Oeps. Dis die probleem. Jy het hierdie idee van, wel, ek gaan net met ander klere aangaan. Niemand sal dit weet. En hier gaan jy voel. Trek jy maar jy eie klere aan. Ag, hy is ordentlik, hy sê vir Josafat, trek jy maar jou koningsklere aan, ek gaan nie met my koningsklere nie. En Josafat, die ander voel, gaan saam.
OK, en is die hartseer van hierdie verhaal is Josafat, is die een wat gesê daar is 'n God, wat vir God wou lewe, maar hy trek in dieselfde juk met 'n ongelowige. En dan gaan hy saam met hom. So het die koning van Israel hom dan onkenbaar gemaak en in die geveg ingegaan. En enige kinderpersoon, enige kind wat na hierdie verhaal toe gaan, terwyl hierdie verhaal vertel word, sit jy daar en jy besig om te lag oor wat nou hier gebeur. Goed, vers 4 en 35. Toe het 'n man in sy eenvoudigheid. So hulle is besig om oorlog te maak, daar's 'n ou besig in die oorlog en hy's in sy eenvoudigheid. Nou, kyk wat doen hy in sy eenvoudigheid. Het die boog gespan en die koning van Israel getref. So wat doen hierdie ou? In sy eenvoudigheid staan hy daar en sê, oh well. En hy trek het. En daar gaan die pyl. En die koning van Israel, hy is gekamouflage. Niemand weet vir hom nie. OK. Luister hierso, koning van Israel getref tussen die aanhangsel en die panser. Daar was hierso voor op jou bors, waar die goeders bymekaar gekom het. Was daar 'n klein openingkie gewees, waar jy vasgeswys het die res, is daar net 'n klein openingkie. Dis al wat daar is. As jy iemand verskiet, dan skiet jy nie, jy gaan mis. Maar in sy eenvoudigheid het hy geskiet en hy het hom presies daar getref. Daarop sê Johannes, die drywer kom en bring my uit die leer uit, want ek is gewond. En die geveg het die dag toegeneem, terwyl die koning vir hom staande gehou het in die strydwaar teenoor die Arameërs. Maar in die aand het hy gesterf en die bloed van die wond het in die wa se bak gevloei. En toe hulle die wa uitspoel by die dam van Samaria, het die honde sy bloed gelek terwyl die hoere daarin gewas het, volgens die woord van die Here wat hy gespreek het. Selfs die uitwas van die wa vind plaas waar God gesê dit gaan gebeur. Dit is scary as ons in ons lewens begin en dink ons is in beheer. Die kruis toon ons aan dat God is absoluut in alles in beheer. En hier is manne wat besig is om klere bymekaar te maak. Hulle wil die laaste klere van hom hê. Want wat gaan hulle aan hom doen? Hulle gaan hom verneder. Want hy hang in die kruis sonder enige klere aan sy lyf. Sonder enige klere aan sy lyf het Jesus aan die kruis gehang. Kaal. Al sy klere was weggevat van hom. Want hy sou die pad stap van vernedering. Hy sou totaal verneder word. Filippense 2 vers 8 sê daarvan, en in die gedaante gevind van as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja die dood aan die kruis. Die hele proses van Jesus se lewe was 'n lewe van wat? Vernedering. Van sy geboorte af tot sy dood was vernedering gewees. En hy sou geen meer aardse besittings hê. Terwyl aan die kruis aan, hy geen meer aardse besittings gehad. Niks. Mense, as ons sê ons is volgelinge van hom, beteken nie met jou aardse dingetjies weggee. Maar dit beteken dat niks op hierdie aarde moet meer vir jou saak maak. Dis wat dit beteken. Dit beteken jy kom op 'n punt in jou lewe waar jy besef, al hierdie goeders wat ek deur die lewe bymekaar gemaak het, Here, U kan dit maar enige tyd kom wegvat, want dit gaan nie hieroor nie. Die tragiese is tot die wêreldse mense stap die pad na die graf toe en verminder tot hulle daar uitkom en dan vat hulle niks saam met hulle. So of jy gaan dit doen saam met die Here, waar jy gaan sê, Here, niks wat hierdie wêreld vir my aanbied, is vir my die moeite werd nie. Ek gaan nie daaraan vashou nie. As dit nie dit is nie, mense gaan jouself laat omkoop vir enigiets wat na jou pad toe kom. Jy gaan die hele tyd met die wêreld wil handel dryf, sodat jy die laaste pennetjie in jou lewe kan kry, sodat jy net gelukkig kan wees, dink jy.
Jy verkoop jou siel vir 'n potjie lensie sop, omdat jy wat doen? Want jy soek dit wat die wêreld vir jou bied. Jesus sê die pad van die kruis is om te sê, Here, niks is meer my eie nie. Wat is nederigheid? Wat beteken dit om nederig te word? Jakobus 4 vers 10 staan daar, verneder julle voor die Here, verneder julle voor die Here. Verneder jouself voor die Here. En hy sal jou verhoog. Wanneer sal hy jou verhoog? As jy eendag voor hom sit, gaan hy vir jou laat sit op 'n troon en hy gaan vir jou 'n kroning gee, 'n Stefanos, 'n kroon. Die enigste kroon wat vir ewig gaan hou, gaan jy eendag in die hemel kry. Geen kroon op hierdie aarde wat iemand vir jou gee, hou vir ewig nie. Selfs nie eers die Nobelprys nie. Niks in hierdie wêreld hou vir ewig nie. Maar mense is besig om elke dag hulle siel te verkoop vir dit wat die wêreld vir hulle kan bied. Verneder julle voor die Here en hy sal julle verhoog. 1 Petrus 5 vers 6, verneder julle dan onder die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd. As dit waar is, dat ons die pad van Christus moet loop, en sy pad is 'n pad van nederigheid, van alles afgee, alles wat in hierdie wêreld is hy bereid om af te gee. Behoort dit nie aan so met ons te wees. Jy vra vir my, wat is die grootste probleem in huwelike? Net ek. Jy geweet, as ek die perfekte man was, het ek nooit probleme gehad. In my huwelik. Nie my vrou nie, ek. Want as ek nederig was, sou ek geen probleem gehad het met enigiets wat sy van my gevra het nie. Is dit so? Hoekom raak ek opstandig? Hoekom raak ek opstandig in my huwelik? Van wat? Want ek dink, dit het dan nou tyd geword, dat hy of sy ook hulle deel doen. My hele lewe draai om myself. Hoe wat my gelukkig maak, en die hele familie moet ook asseblief vir my gelukkig. Want as ek gelukkig is almal anders te gelukkig. Want ek het hierdie verskriklike stem, wat ek wil almal wys, ek is nie gelukkig nie. En dan spring almal op en sê, dit is vir pa gelukkig maak, en vir mama gelukkig maak. En ek stap rond in die huis met 'n brombeer. En almal sien, moeilikheid. Hoekom? Want ek is vol van myself. Seuns en dogters, wat is die probleem by die skool en oral? Hoekom is ek soveel kere wat ek ongelukkig by die huis kom? Want ek is vol van myself. En wie wat die eerste pa sê, en ma sê, jy moenie laat jy op jou getrap word, Timoteus is. Dis my die meeste ding. Ons sê, die pad van loop saam met Christus beteken om jouself te verneder. Ek was nog nooit in my lewe so verneder soos wat Christus verneder is nie. En ek sal ook nooit so wees nie. En hy was die koning van alle konings. Ek is 'n rot in vergelyking met hom. Maar ou boy, as iemand daarom op hierdie rooitjie kom trap. Jy sien, ons as kinders van die Here het heeltemal vergeet waaroor dit gaan. Is dit nie? Ons het totaal alles begin omkeer. Ons lewe soos die wêreld, ons dink soos die wêreld, wat vir die wêreld belangrik is vir ons belangrik. Ons is net besig om alles bymekaar te maak en vas te gryp en te sê, hoor hierso, net solank ek gelukkig is. Luister wat sê Jesus vir hulle. As hy met hulle praat oor wat dit beteken om kinders van die Here te wees, wat dit beteken om te volg. Hy sê, as iemand na my toe kom, en hy haat nie, sien, dis iets wat ek opmaak nie, staan in die teks. Hy haat nie sy vader en sy moeder en sy vrou en sy kinders en sy broers en sy susters, ja, selfs ook sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie
wees nie. Sorry. Dit beteken, ek kan niks in my lewe eers naaste by so lief het, soos wat ek hom lief het nie. Is hy nie die voorbeeld daarvan nie? Hy sê, alles wat ek doen, doen ek om my Vader te gehoorsaam. Ek is bereid om alles prys te gee, sodat ek my Vader sal gehoorsaam. En hy roep sy kinders op en hy sê, julle moet ook bereid wees om alles te verlaat en alles op te gee, omdat julle my lief het. En julle vir my wil lewe. Kom ons herhaal dit. As iemand na my toe kom en hy haat nie sy vader of sy moeder en sy vrou en sy kinders, sy broers en sy susters, ja selfs ook sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie. En elkeen wat sy kruis nie dra en agter my aankom nie, kan my disipel nie wees nie. Dis belangrik. As jy nie jou kruis kan opneem en saam met my stap en sê, Here, ek sterf elke dag aan myself want ek wil lewe vir U, kan jy nie my disipel wees nie, as geen ander manier nie. Dis nie 'n naampie opskryf op 'n briefie en daar gaan jy hemel toe nie. Dis sterf in jouself, dan gaan jy hemel toe. Dis wat die teks. Jesus verneder homself totaal, hy het alles verloor. Alles wat hierdie wêreld aan vashou, enigiets wat nog kon oorwees, is alles weggevat van Jesus, want hy is vir die voorbeeld van hangende kruis en kaal en naak is hy. Terwyl almal na hom kyk en hom spot. My liewe vriende en vriendin, ons nie 'n idee wat dit beteken om kind van die Here te wees. Kom ek sê dit reg, ons nie 'n idee. Al wat hoor is sy ma. Almal het hom verlaat. Sy broers is nie daar nie. Weet jy of julle onthou nie? Sy broers nie in hom geglo nie. Net sy ma is oor. Die ongelooflikste ding vind plaas in die kruis. Terwyl hy in pyn is, terwyl die wêreld vir hom spot, gaan hy in sy figuur as die koning van alle konings wat sterwe vir 'n mensdom wat nie verdien nie. Terwyl hy hang aan die kruis, dink hy aan sy ma. Sy moet versorg word. En hy bring iets in die kerk in wat ongelooflik is. Iets wat vanuit die Ou Testament al gekom het is, jy moet sorg vir die weduwee en die wese. Jesus hang aan die kruis. En hy roep die gelowige op wat daar staan. Die man, Johannes. En hy sê vir Johannes, omdat sy broers nie kinders van die Here is nie, is dit Johannes se verantwoordelikheid. Hy sê, Johannes, vat my ma. Sorg vir my ma. Johannes, die kerk, sorg vir die weduwee. Kerk se taak, sorg vir die weduwee. Om dit gee hy ook die laaste af, sy eie ma gee hy af. Hy het niks liewer as wat nie, as om sy Vader te gehoorsaam. Kind van die Here in jou lewe. Jy begin sterwe in al die goeders in jou eie lewe. Of is jy nog steeds op dieselfde plek waar jy 15, 20 jaar terug was wat jy gesê het jy tot bekering gekom het vir die Here lewe. Jy is nog steeds net so vol van jouself. Jy het dieselfde gesindheid in jou huis gesit. As geen voorbeeld vir jou huisgesin van 'n pa wat nederig is en 'n ma wat nederig is. As niemand by die skool wat kan sien iemand wat nederig is. Wat dit beteken om te sê, hoor hierso, dit maak nie saak wat jy aan my doen nie.
Jy kan niks aan my doen wat Christus deurgemaak het in sy lewe nie. Niks kan jy aan my doen nie. En hy was die koning gewees, ek is niks nie. Wat kan jy aan my doen? Wat kan jy vir my al wegvat? As die koning van alle konings bereid was om alles op te gee, om sy Vader te gehoorsaam. Ek hou van 2 Korintiërs 5. 2 Korintiërs 5, maak gehoop, ons gaan nou die laaste gedeelte saam lees. Dan sluit ons af. Korintiërs 5 vers 1. Want ons weet dat as ons aardse tentwoning afgebreek word, ons 'n gebou het van God, 'n huis nie met hande gemaak nie, ewig in die hemel. Want om hierdie rede sug ons ook en verlang om met ons woning uit die hemel oorweeg te word. As ons ten minste gekleed en nie naak bevind word. So dis die probleem. Die probleem is die wêreld is naak. Die wêreld is naak. Die probleem is dat ons geklee moet word, en met wie moet ons geklee word, sê die Bybel? Met Christus se geregtigheid. Die ongelooflike van dis wat er plaasvind. Ja, ons verloor alles in hierdie wêreld. Ja, niks van hierdie wêreld is vir ons belangrik nie. Ons is tentbewoners. Maar terwyl ons vir hom lewe word, wat met ons gebeur? Ons word geklee met sy geregtigheid. Dit beteken met al die manier hoe hy geleef het. Hoe hy geleef het, word op ons gesit. Ons ontvang sy geregtigheid. Ons word geklee, sodat ons nie naak bevind moet word nie. Want eendag as jy voor die Here gaan staan, gaan jy naak wees van al die wêreldse dinge. En al wat gaan jou klee is die geregtigheid van God. Die geregtigheid van Christus moet in daardie oomblik jou klee. Net die onderbreek, Jesaja 61 vers 10 sê, ek is baie bly in die Here, my siel juig in my God, want hy het my beklee met die klere van heil, my in die mantel van geregtigheid gewikkel, soos 'n bruidegom wat priesterlik die hoof versier so omwind, en soos 'n bruid wat haar versier met haar juwele. Wie het dit gedoen? God het dit gedoen, hy het my geklee, en daai klere kan niemand van my al wegvat. Vers 4, want ons wat nog in die tent is, sug en voel beswaard, omdat ons liewer nie omklee nie, maar oorklee wil word, sodat die sterflike deur die lewe verslind kan word. Die sterflike, alles wat in hierdie wêreld is, moet verslind word deur wat? Die lewe. Wat is die lewe? Christus. Vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Maar hy wat hiervoor toeberei is God, wat ons ook die Gees as onderpand gegee het. Die Gees is in ons lewens gegee, die Gees getuig, daarom weet ons as kinders van die Here, as gevolg van die Gees wat binne in my getuig, die Gees wat my verander, die Gees wat my vernuwe. As die Gees my nie vernuwe en verander nie, wat weet ek oor my eie lewe? Ek is nie 'n kind van die Here nie. Want die Gees verander my. Daarom het ons altyd goeie moed en weet dat ons in die liggaam inwoon, ons van die Here uitwoon. Want ons wandel deur geloof en nie deur aanskouing nie. Maar ons het goeie moed en verkies om liewer uit die liggaam uit te woon en by die Here in te woon. Gaan nie vir my oor die fisiese nie. Gaan nie oor vir my hier en nou nie. Dit gaan oor alles wat ek doen, wil ek doen vir die Here en vir hom te lewe. Daarom lê ons ook ywerig daarop toe, of ons inwoon of uitwoon om hom welbehaaglik te wees, want ons moet almal voor die regte stoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of dit goed of kwaad is. Die kerk van die Here Jesus Christus is 'n kerk wat weer moet begin by die maandagmôre en klim op 'n donkie en sê, Here, laat ek sterwe in myself. Die
kerk van die Here Jesus Christus moet weer by jou werk uitkom en dat die werksmense sien, jy is nederig. Jou kollegas sien, jy is nederig. Al waaroor dit vir jou gaan is oor Jesus Christus. Waaroor praat jy die hele tyd? Die Here is dit wat my klee. Die Here is waaroor my lewe gaan. Dis my die ongelooflikste en ek preek al hoeveel jare daaroor en is nog steeds vir my dieselfde. Jy stap by die kerk uit en die eerste ding waaroor jy praat is oor die rugby van gister. Maar jy dieselfde gesindheid om te sê, die Here is vir my so belangrik. Is hy? Nou hoekom praat jy nie oor hom nie? Hoekom weet die mense nie by die werk van jou nie? Dat jy geen kind van die Here is. Ek sal vir jou sê, hoekom? Want ek nog nie gesterwe nie, en ek is so bang, ek word verneder waar ek is. Daar's 'n dierbare kruis. Waar my Heiland bewys die liefde wat hy vir my het. As alles voldaan en die vyand verslaan, dan word ek van sonde verlos. As ek dit verstaan, as ek die pad van die kruis verstaan, dan verander ek my lewe.